Het is een lekker stil, mistige ochtend vanochtend. Ik weet niet of je eindelijk kan zien wat die achter me aangaan met die mis nie, maar op een ochtend soos vanochtend dan voel een mens lis en klim sommer net terug in die bed. En, maar als je so in die mis rij of in die mis stap, dan krijg je mens partij keer so amper, ek wil nie sê aardige gevoel nie, maar so rustige gevoel wat oor jou kom. So asof mens een beetje gedwing word tot stilte. En ons is bezig met een reeks by Kweekhuis oor geloofsritmes. En een van die belangrijkste ritmes voor ons in vandaagse tijd is die ritme van stilte, om stil te word. Dit is vir ons partykeer so moeilik om in ons wereld vandag te kan regtig stil word. Nou, die navorsing het al gewys dat afsondering en vooral om tyd in die natuur te spandeer is vir ons baie goed, is goed vir ons gezondheid en niemand kan daarmee stry nie. Ek dink ons allemaal het dit al aan ons eie lywe beleef. Maar vanochtend wil ek nie eintlik daar praat nie, ek wil vanochtend oor die ander deel van stilte praat. En dit is die deel waar ek myself dring of dwing tot stilte in die tye wanneer ek regtig voel, maar dit is vir my moeilik om stil te word. In ons gewone lewe of in 'n besige week of jy weet, met 'n klomp dinge wat moet gebeur of moet klaarkom, hoe word ek stil in daai oomblikke? Nou iets soos om 'n kers aan te steek is iets wat allemaal van ons kan doen. Jy hoef nie ergens ver te gaan om 'n kers aan te steek nie, jy kan dit sommer in jou kantoor doen of in jou eie huis doen of in jou kamer doen. En dit is ek dink om op 'n manier net 'n bietjie kreatief te raak rondom die manier hoe ons stil word, gaan vir die meeste van ons baie help. Ek weet, wanneer ek soms 'n kers aansteek, dan die warmte wat ek beleef of als, laat my net so bietjie vir 'n oomblik uit my wêreld uittreed. Dit laat my partykeer so bietjie naby aan die Here ook voel. En net soos wat 'n ou 'n kers kan aansteek, is daar soveel maniere hoe ons binne in ons wêreld kan stil word. En dit is nie moeilik nie, dit is sommer maklike dinge wat ons kan doen, wat ons daarmee kan help. Iets soos om byvoorbeeld net vir 'n oomblik te fokus op my asemhaling, seker te maak dat ek lekker diep asemhaal, te voel wat ek in my lyf beleef in hierdie besige week wat ek het met al sy uitdagings. Nou vir ons wat kinders in die huis het, vir julle wat kinders in die huis het, is dit ook so belangrik om van vroeg af ons kinders te leer om stilte te kan waardeer en om onsself in stilte in te uit te nooi. Ons kinders word groot en ons leef in 'n wêreld waar ons lewe eintlik in 'n aandag afleibare wêreld waar daar altyd 'n skerm aan is en geraas is of iets wat besig is om te gebeur of iemand wat ons wil vermaak of wat ook al. En om in so 'n wêreld onsself te kan help om stil te word, gaan vir julle as familie so kosbaar wees en so belangrik wees. Natuurlik doen 'n ou dit ouderdoms relevant en jy gaan nou nie vir jou 3-jarige vra om vir 20 minute tjoep stil te bly nie, maar om vir jou kinders dalk te sê op 'n oggend soos vanoggend, hoorie, kom ons sit net vir 'n oomblik buite en luister gou mooi, wat is dit wat jy hoor? Miskien hoor jy 'n voeltjie wat fluit of jy hoor 'n hond wat blaf of wat ook al. En natuurlik, soos wat jou kinders ouer word, kan jy dit op ander maniere doen om hulle ook uit te nooi om stilte te kan waardeer. Dit is so 'n belangrike belegging wat jy ook in hulle lewe maak. So ons hoop en ons gebed vir jou is dat jy dit sal kan beleef. Dat stilte nie vir jou iets daarduur ver is wat jy nou maar net, jy weet, een keer in 'n kwartaal beleef as jy op vakansie gaan nie, maar dat jy jouself sou uitnooi om midde in jou moeilike week of midde in jou chaos jouself so 'n bietjie te kan dwing tot stilte. Mag jy die geskenk van stilte ook op 'n nuwe manier beleef en ervaar.